Goeie naam, sê ek vir my, wat maak julle hierdie leeftijd? Vanavond. Ek het geloop sonder om te groet. Ek wil jou bel, wonder of het moet. Ek weet jy dink ek het jou verniel. Ek het jou lief met my hart en siel. Oh, Lamai, ek is net nog liever vir jou, hoor. En ek sliep jou mee, ja. Nee, papa is die coolste in die hele wereld. Philip is die coolste oom in die wereld al. Ek het geloof sonder om te groot. En clean breaks is 10-10 goed. En ek sit hier op die langpad soos soveel kere van tevoor. En iewers langs die highway het ek my beste pal verloor. Nog altijd een wat dit praat wanneer hy moet. As ek kon so ek minder sê, so jy nou beter weet wat ek nodig het. Yeah.
sorry for yourself! Yeah! Yeah! Ah. Sorry for what it happened. I'm gonna go get some more.